Suid-Afrikaanse melkbedryf het die afgelope 15 jaar heel wat veranderinge ondergaan. Enkele groot rolspelers is toenemend dominant en Suid-Afrikaanse suiwelnavorsingseenhede het ook erg gekwyn. Dit het 'n groot behoefte laat ontstaan vir onafhanklike wêreldklas navorsing en opleiding in Suid-Afrika. Dis toe dat die akademiese melkboere begin plan maak het. Die fakulteit en die universiteit se afdeling kommersiële dienste het koppe bymekaar gesit saam met die bestuur en die eindresultaat word nou vandag hier ingewy. Die melkery spog nou met die beste navorsingsgeriewe in Suid-Afrika. Hier is ten volle geautomatiseerde melkmasjiene en hier is ook 'n stelsel waar volgens die voer en aanvullings wat die koeie kry fyn beheer kan word en bestudeer kan word. Nou voortaan gaan die melk wat hier geproduseer word as 'n produk verkoop word en ons sal dit sien pryk in die winkels waar u heen gaan en ons wil hê almal moet weet waar die melk vandaan kom. Dis die belangrike punt.